Julle nou eers bietjie lekker wakker kry. En kyk, as ek julle kom regtig trou het, nee, dan het ek nou gesê, kan ek julle voor toe. Maar hier om het. Hier is ek klop weer, ek klap het door mekaar. Ek kan nou wel lekker proef. Ja, so wat ek nou wil vra is dat julle almal julle rug draai op die skerm asseblief, en as jy nou 'n bril het en van julle dames met speeltjies wegsteek in julle handsakke, ons gaan julle uitvang. Niemand mag sien wat verskyn nou op hierdie skerm nie. Kom ons draai weg. En ek wil julle waarsku, ek gaan hierna gaan ek 'n vrywilliger soek wat dan aan die gehoor gaan verduidelik. Jy gaan probeer om dit multisensories te verduidelik, maar jy mag nie sê dat dit is nie. Pierre gaan nou die eerste rond te kry, en hy gaan dit doen soos 'n tipiese diep geleerde. En jy moet raai, wat is dit wat hy wat hy op die skerm sien. Goed, is almal omgedraai. Almal ek wil net nou sê, ons is nie lekker oké nie, nee. So nou is nog omgedraai op. Goed, ek sien die paar wat vorentoe kyk na my toe, of draai om, of knyp jou oor toe. Draai om, kyk weg van die skerm af. Hierdie produk is afkomstig van die Vredefort omgewing. Dit kom vanaf die Joubert landgoed. Dit word duidelik vervoer in kratte van min of meer 2 voet by 4 voet. Hierdie spesifieke produk kom uit die jaar 1982, wat 'n droogtejaar was, met slegs 10 mm reën vir die hele jaar. Dit is aangekoop uit die besigheid van die potgieters, wat ver langs familie is van Andries Pretorius. Hulle is op Saterdag oop van 8 tot 5. Dit word gebruik om onder andere die rugbykultuur aan die gang te hou. Die beste prys wat op die Johannesburgse mark vir hierdie produk behaal is R106.50. Goed, draai. Ek het 'n bottel wyn, nog. Bier, chocolate, ek het chocolate. Julle raak kreatief. Yes. Wat, mampoer? Ek het een man poer, nog. Lemoene. Ek het lemoene. Narkies, ek het narkies, nog mense gaan. Sien jy? Biltong, ek het 'n biltong. Hout, ek het chakel. Nog iets, mense? Waar is al warm? Ver van warm af, ek soek een volunteer wat mag kyk na die skerm, en dan moet jy nou dit beter doen. Okay. Jy moet nou laat ons dit ruik en proe en hoor en alles, en is hierdie keer R100 en die R50 in jou flexie afsalspaarhede. Jy moet op eerste, jy mag nie uitskree nie, jy moet reg opstaan en sê ek het hom. Goed, wie is ons volunteer? Wie gaan probeer? Om hierso, ons het iemand hier voor. Wat is jou naam? Frana, kom. Laat hulle nou. Is dat ook iets wat ons het hier nie? Frana? Frana, jy mag nie sê wat dit is, jy moet dit beskryf. Kom. Goed. Frana. So, multisensories as moontlik, Frana. Nee, praat op die mikrofoon. Ek op die mikrofoon. Ja. Goed, hoor jy, mag.
Jy voel hom aan die een kant en dan byt jy hom. Hy so 4 of 5 stukkies aan mekaar. Hy's lekker gemarineer. Hy sal so souterig op jou, as jy hom so afbyt, so stukkies vir stukkie, as jy hom so byt, en jy kou hom so, dan spreek hy al jou palette aan, jy proe hom, en dan sluk jy hom in, en daarna het jy 'n ijskoue bier nodig, om daai absolute sout, lieflike smaak af te sluk. En dan vat jy die volgende enetjie aan die punt. Aan die punt is hy hard, en dan byt jy weer die stukkie so stukkie vir stukkie af. En dan proe jy hom op jou tong. En dan kou jy hom en dan sluk jy hom af. En dan val hy so weer. Hier is ons hand, het jy hom? Dis 'n skaapchop. Baie naby. Is nie 'n skaapchop nie. Ons het 'n wors daar agter, wors. Dis nie wors nie. Ja, ons sien hom hier. Koske is baie. Varkribbietjie. Almal mag omkyk. Julle het baie beter gegaan, hè? Vra. Baie dankie sê vir my lekker aan. Ons sal vanaand vir die braaivleis met hom praat, hoor. As hy. Ons gaan 'n bietjie kyk na ander vakdissiplines wat op ons kommunikasie en op ons werk van toepassing is wat ons gaan help. So, julle spaar nou 4 jaar se lees aan 'n klomp boeke. En ek gaan vir julle hierdie opsommings probeer gee. Pierre, wat wil jy sê? Man, ek wil net sê, was my beskrywing goed, mense? Ok, ek het julle doelbewus mislei. Ek het vir julle ongelooflike lot eksegese gegee. Ek het vir julle gesê, jy moet Mesopotamië so mooi uitspreek. Ek het al die skille vir julle gebring. Ek het nie by die punt uitgekom nie. Ek het gekommunikeer en dis omtrent. Ja, Pierre, en wat is die woord wat jy altyd gebruik as jy so baie eksegese doen? Jy gaan so ver, jy moet amper soos 'n T. Wat is daai ding? Junctions. Ja, Jakobus weet daarvan, ons goeie vriend Nicholas Ellen. Daar's te veel junctions, daar's te veel kruisings. Jy raak heeltemal op 'n dwaalspoor. Mense, ek het al sulke preke gehoor. Hierdie is niks anders as die markverslag nie. Asseblief, moenie op die kansel klim met hierdie tipe van ding nie. Moet dit nie doen nie. Ons vra vir Pierre 'n sterk vraag. Hoeveel Grieks gebruik jy? In my lewe? Op die kansel? Nog nooit nie. Nie een woord nie. Ok. Ja, dat sê jy jong. Hulle weet jy is slim, maar ons moet die skyn op. Jakobus, wat sê, het ek al ooit Grieks? Jy leeg. Julle, ons gaan nou net 'n bietjie terugkom na hierdie bietjie toe. Julle kan notas vat. Ons gaan Frona, ek wil net sê, dit was baie goed. Frona, hier's 'n paar wat jy kan wag. Frona, jy het my baie lus gemaak. Jy kan van daai Vleis, ek woord vir vleis. daai datelines, jy kan van hulle ook beman. Miskien nog wel dat daar van ons kaart ons skerm of vas. Dit het gesê die palette. Mooi woord daai, baie mooi. Goed, ons gaan ek gaan so op 'n voelvlug idee as ons later by werkswinkels uitkom, julle nooi ons daar weer en ook so, dan gaan ons 'n bietjie meer hier by stil staan. En van julle is ook welkom om my te kontak. Dan kan ek julle 'n bietjie literatuur ook gee, maar om die geskiedenis in te gaan van prediking is verskriklik interessant. Want ons dink ons in die Alfa en die Omega weet, dit is net 'n seisoen. In die groot geskiedenis van die mens as 'n storieverteller is ons manier van prediking eintlik 'n seisoen. En ek lank gehou en ek
'n sekere manier baie effektief. Maar nou skuif die konteks onder ons uit en hy verloor sy radweefheid, nee. Maar as jy die geskiedenis gaan kyk, Pierre gaan 'n bietjie hier en daar inkom en belig, goed wat hulle in hulle navorsing gekry het, daar was tye van dramas, mimieke, rym, nee, selfs in die Nuwe Testament. Onthou net, hierdie mense het nie hierdie geletterdheid gehad nie, hulle het nie met boeke saamgegaan huis toe nie. Hulle het in kringe huiskerk gehad en dit wat daar gebeur is, moes hulle op 'n manier onthou. En ek en hy het self gegroei waar ons baie gepraat het van onthou in sy Griekse woord, die anamnese, het ons gesê, maar weet jy wat, alles gaan nie oor onthou nie. Ons hoef nie, want ons onthou ook nie alles nie. Maar ons daai belewenis, is dieselfde as die Titanic, ek kan nie elke sinnetjie onthou nie, maar ek het daai film 'n paar keer gesien. Julle, dit is grove goed wat ek hier doen, moeilike goed, want jy kan nie altyd in die geskiedenis sê, hier's 'n blok waar dit presies so was nie, want daar was altyd mense wat nie met die normale modegier van die tyd, of weet altyd met dit saamgegaan het nie, maar ek hoop julle gaan sien wat ek bedoel. Die eerste blok waar ons kyk na prediking, kom uit die Bybelse tyd uit, en ons sê, dit was hoofsaaklik ongeletterde gehore, en daarom was die tegnieke wat gebruik is multisensories, baie sterk op die narratief, die Ou Testament, narratief en ook die gebruik van metafore. Julle hoor, dit is 'n grove samevatting, nee, maar kyk 'n bietjie of julle hierdie blokke kan onderskei. Sal iets tekens? Soekie voorbeeld. Ja, gee ons 'n voorbeeld. Mense, ek weet, Jakobus nou 'n doktorsgraad in Ou Testament, maar ons almal het begin op 'n stadium om Genesis te vertaal. En as mens net kyk na die rym en die lewendigheid van daai eerste sin in Genesis, dan kom jy al agter, hier's iets aan die gang, jy weet. Maar om dit te kan doen, moet jy daai antieke kultuur verstaan en ook na die leser en die hoorder. Bereshit bara'a Elohim ha'aretz wa hashamayim. Daar is 'n sekere rym daarin. En die ouens wat daar gesit het, hulle het dit opgevang. Volgende dag sit klein Jannie daar in die stof en speel met klippies en hy sê dit wat hy gister gehoor het. Selfde met die inleiding tot Kolossense. Paulos, apostolos, doulos, Christo, Timotheos, Charin Hemen. Os, daar loop hy. Mense, baie lewendige kultuur, gefokus op die hoorder, nie op enige iets anders. Jy moet dit kan onthou, en jy moet dit op 'n manier kan beleef. Ongelooflike woordspel binnekant daai teks, daar is rangskikking, al daai tipe van dinge. Mense, en dit is wat retoriek my geleer het, toe ek daarin moes studeer. En die probleem is, ergens, en dit is verskriklik hartseer, het ons dit verloor. As jy opgelei is vandag, julle is NG 7 jaar. Mense, dis 'n goeie opleiding. En wat onthou jy? Wat onthou jy van Grieks? Wat onthou jy van Hebreëus? Wat onthou jy van daai kultuur? En weer 'n belangrike ding, ongeletterd. Maar nie onintelligent nie. Hoeveel intelligensie was in hierdie mense, dis die punt. Daai ouens was hyperintelligent en baie van die ouens wat dit gehoor het dit gememoriseer. En uiteindelik, mense, daar is natuurlik 'n tradisie en ongelukkig is dit nie meer deel van ons tradisie nie, maar daar's ouens wat die Koran volledig kan opsê. Elke liewe woordjie van die Koran. Maar om een of ander rede, ergens het ons dit verloor. En Johan, hier is die probleem. Met die digitale kultuur, nee, digitale modernisme, wat hoeveel jare oud is, Johan? Nou, 20 jaar. Het hierdie hele ding net al hoe slegter geword. OK, dankie. 'n volgende groot blok wat ons dan kry is min of meer van Constantyn af tot by die reformatie. En dit is die era van simboliek, kuns, ook die romantiese era, nee. Kuns in simboliek.
Nou, interessant is die Lutherse kerk het 'n interessante ontwikkeling gevolg, wat nie alles uitgegooi het nie. Daar's vandag ouens in dogmatiek wat kan sê, Luther het op 'n manier Rooms gebly. En jy het 'n Lutherse eredienste gebou. Is jy in 'n Lutherse kerk? Ja. Onlangs in Duitsland. Ja, baie gereeld het ek Lutherse dienste, ook in Natal daar in die, meer daar in Newcastle, Ulzen, ja. Maar dit lyk nie soos ons eredienste. Nee, die Calviniste het die altaar totaal en al afgebreek, en in die plek van die altaar het hulle die kansel gesit. Die kansel in die Lutherse kerke is so half aan die regterkant. Maar hy is nie sentraal nie. En nog baie simboliek nie. Swede. Mense, ek was nou net in Swede, Kopenhagen, en dis verskriklik eienaardig daai Lutherse kerke. As ek nou daai kant toe sou kyk, dan is daar niks daar nie. En 90 grade van my af is die kansel. En ek moet draai om die kansel te sien. So, ja, dit is nie Calvinisties, hoegenaamd nie. Ons eerste reformatore het nie 'n probleem gehad met simboliek nie. Hulle het 'n probleem gehad met die aanbidding af. En met die tyd het dit maar verdwyn. Maar dit was 'n interessante era. Het iemand het draag gehoor, die Notre Dame wat afgebrand het. Daar trek sy restaurasie geld nou al. Wie het laas gehoor? Ek dink daar was iemand wat 2 biljoen geskenk het, nee. Betaal dit nie oor nie. Hulle beloof dit net, maar betaal dit nie oor nie. Okay, maar jy sien ons praat van massiewe kunswerke. En dit was deel van die kommunikasie. Dan het ons die volgende groot blok era, tot en met waar ons nou is die reformatie tot by die draai van die millennium. Dit is die era van die boekdrukking, saam met dit die universele rasionalisme, die geletterdheid, en baie sterk pedagogies, né? Ons het Bybelskole, ons het universiteite, ons het klasse gegee. En dit het ook sy voordele gehad, absoluut. As nie iets wat ons sal sê van hierdie era as jy niks voordele gehad nie. Wat ons moet doen in navorsing is om te sê wat was fantasties van hierdie. Wat 'n lesse kan ons leer? Dat ons nou nie weer daai foute maak nie. Van hierdie kommunikasiemetodes was absoluut skitterend. En dan het ons nou die digitale era. Kyk wat het daar gebeur met daai webpyl. Ook multisensories, metafories, dialogies, baie sterk dialogies, nie monologies nie. En dit bring eintlik hierdie era waarin ons nou is, en die antieke retoriek baie nader aan mekaar as ons dink. En ons hoef nie die wiel weer te gaan uitvind nie. Ons moet 'n oog en 'n oor en 'n ingesteldheid ontwikkel vir hierdie vorm van retoriek in ons Bybels. Onthou, wat is ons eksegese? Grammatikaal? Wat is die volledige woord? Wat is dit? Histories grammaties? Nee, maar dis die gereformeerdes is histories grammaties. Mense, as jy daai taal kan uitlê, soos ons Grieks geleer het, as jy kan sê dis 'n aoristus, imperatief, derde persoon, enkelvoud, en dit wil 'n onmiddellike aksie aandui, dan is jy reg, dan het jy eksegese gedoen. Jy het 'n boek van Amerika afgebring, en dit gaan oor dat 'n mens kan, as jy vir die tekste lees, kan jy ook net soos Hierdie, jou verbeelding gebruik. Jy kan die Via Dolorosa hoor. Die man van Sirene is nou uitgesaai op RSG. Nee, jy kan begin hoor hoe die mense skree en raas, die slaag, dit is in die teks wil dit stimuleer. Maar ons is so met grammatikale, historiese eksegese, alles, en is interessant, en vir my ook, ek het altyd mal gewees daaroor, en ek sê nie van het weg nie, maar ons tekste het dieper as backstories. Daar is goed wat jou verbeelding stimuleer, en as jy aan hierdie goed blootgestel word en jy begin het oefen, dan gaan jy dit begin sien, net weer. Ja, die Hebreëse woord murmureer. In Hebreëus staan daar dis mem
roos, nee, meemroos. Mur, dis wat hulle gehoor het. 'n barbaar, nee, is in Grieks, het hulle, dit was oorspronklik varvaroi. Al wat die ouens gehoor het, as hulle iets gehoor het wat nie Grieks is nie, is varvar. En naderhand het dit barbare geword. En mense het daai aspek van taal het ons verloor. Wat my fascineer, elke keer as ek na Simon en Garfunkel se The Boxer luister, op 'n stadium dan sing hy, and every guy that cut me, jy weet, so vinnig, till I cry out in my anger. Hoe vinnig is daai aksie, mense, en dit is die hele punt van tekste. Ons het daai lewendige element verloor. Weer vertel 'n bietjie daai wonderlike storie van Samson en Delilah. Well, okay, Johan, ek het nou nie voorberei vir dit nie. Ja, maar jy hoef nie al die detail te gee. Ons het dit reeds. Okay, en die ding van die nag en die ja, Laila is nag in Hebreëus, nee. Samson is lig, nee, son. Hy is die son. En dis dis 'n wedywering tussen die duister en die lig. En as mens baie mooi gaan kyk na daai hele vertelling, dan sal mens agterkom. Samson is in die nag is hy weerloos. Nee, elke in die nag gebeur al die moeilikheid. In die dag is hy alright. En die probleem is uiteindelik, hier kom die probleem. Eindig dit waar hy sy oë uitsteek. Dit word nag vir hom. Hy kan nie sien nie. En dan is dit die hele punt dat, wat doen hy nou? Hy bid, asseblief gee my net krag. En dit lyk eintlik asof die Filistyne gewen het. Maar dan met die hulp van die Here, dan kan hy nou die pilare omtrek. Maar daai is 'n tipiese stryd tussen die lig en die duisternis. Laila en dan ook Samson. Mense, toevallig is dit uit ander literatuur van omringende volke oorgeneem. Goed. Volgende afdeling. Filosofe. Nou, julle weet die ouens wat van Duitsland afkom so goed te lees, maar dit is absoluut 'n nagmerrie. Maar dit is filosofe wat begin het om te reageer oor modernisme. En modernistiese hermeneutiek. En goed soos objektiewe waarheid en onfeilbare waarheid en al daai tipe van dinge. Die drie groot filosofe, en in hierdie gaan ek los, Pierre, hy is baie mal oor hom, was ouens soos Habermas in Dademer, en dan 'n ou wat ook 'n teoloog was Lötter. Nou, hier is 'n opsomming van goed wat ek dink ons van kennis neem. In kommunikasie is die gehoor net so belangrik soos jou inhoud. Modernisme het gesê die inhoud is belangriker as enigiets anders. Die beste vorm van oorreding is wanneer daar iets subjektief plaasgevind het en nie net dat ek het objektief vir jou afgedwing het. Nou ek kan dit verduidelik met 'n ou wat vir jou iets wil verkoop. Eerste ding is, ek onthou 'n curry, en ons het klasmaat van ons gaan nie, ek het nou geen naam vergeet, hy begin curries verkoop, toe kom sien hy my. Ek ben later in 'n plastieksak sit, en my vacuum pack, vir my betye recycle die ding. Maar my weerstand is oor duur hierdie masjiene is, weet ek wil nie, maar hoe meer hy begin jou wat hy suig my objektiviteit uit, nee, my weerstand, totdat ek subjektief kan sê, maar is 'n fantastiese masjien hierdie, wat span men, anders, gaat ons maar. En dit is hoe ouens ons van produkte, nee, en moenie dink om in Pick n Pay in te stap, en die feit dat as jy by die tille kom, en hier is 'n klomp lekker sjokolade, daar is 'n sjokolade man, hy is seker bezig om sjokolade te koop. Loopkategees. Nou, jy het nie gedink aan sjokolade en goed nie, totdat jy by die til kom. Jy het rys gekoop, en as mense wat kom eet, ribbetjie. En nou, ewe skielik is jy gestimuleer, nee, ek moet nou hierdie goed ook hê.
En is omdat ons subjektief daarin betrokke is. Baie goed word van ons is vaardig goed, nee. Dit is deel van die kuns van oorreding. Maar wat eintlik aan die einde van die dag gebeur het, is die romantiek ook rondom die modernisme, dat daar universele waarheid is en objektiewe waarheid is, het misluk. Ons moet dit vir mekaar sien. Jy kan in verskillende bronne ingaan. Ons het vandag 22.000 erkende verskillende denominasies in die wêreld. Hoekom is nie almal nie in kerk nie? As dit dan so eenvoudig was, en ons het in ons geskiedenis waar dit ons kom, het dit ons soos graniet gemaak oor waarheid en oor die toepassing daarvan. En die beste is monologies, en ons betrek niemand dialogies daarmee nie. En dit is hoe ons dit afgedwing het. En hy het sy rakleeftijd gedoen. En ons is verskriklik bang om ook mense te betrek by jou preek, byvoorbeeld. By jou, die maat van jou preek. Gewone mense, kinders. Ek het 'n preek, 'n eredienste groep begin. Ek het vir myself gesê, nooit in my lewe nie, man. Ek is te veel van 'n individualis. Hoe? En McClure het hieroor geskryf, the round table pulpit, nee. Jy het nog gelees bietjie by hom. En ek het vir myself gesê, het gaan nie vir my werk nie. En soos ek vandag sit, sê ek vir julle, ek is hier in my preektaakgroep is besig om 'n weegdiens aan mekaar te sit. En dit vat daai ding van tyd, wat ek moet insit in kreatiwiteit, uit my hande uit. En af en toe moet ek remme trek daarso, weet en sê, hey, so gehoor is dit nog nie reg voor, is nie met eiers kan gooi nie, en sulke dinge nie. Maar, as baie kreatiwiteit onder ons mense, en ons kan deelneem. En dit is wonderlike goed wat 'n mens ontdek, lees, bang voor is om toe te pas, ons sal net 'n bietjie praat oor wat het ek reg gekry om die Koran te taal in 'n plattelandse dorpie nie. Modernisme en kommunikasie hermeneutiek is die volgende ding wat ek 'n paar goed oor wil sê. Julle hier is 'n ou wat met die naam van Hooi, hy som die probleem van die modernistiese monoloog as volg op en hy kom uit. Ons gaan deur hom. Kontak met die self, die inhoud en met die metode is groter as die gehoor. En julle daar is rolgoed vir ons as predikant, ons moet mekaar in die oë kyk. Jy het ons hart geswat. En ek het hierdie toestemming, ek het hierdie my gehoor, wat my toelaat, my kennis, wat ek kan deel, maar kort voor lang, en ek is daar deur. Ons kom sê vir my, hoe smaak het ek, ek moet vir myself aan hulle wys, hoe hard het ek gewerk, hoeveel weet ek, exegeties. Hoe slim is ek? Ek het nou die dag 'n ou se preek geleer. Dit is eintlik 'n fantastiese prediker. Julle kan 20 preke maak. Ek het nou so oog ontwikkel. Ek het 20 preke maak op sy preek. Dankie. Hy het al die eksegese werk klaar vir my gedoen. Ek hoef niks verder nie. Hy het alles daarin. Julle en dit in 6% luister effektiwiteit. Al hierdie harde werk, julle is waar gaan dit heen? Nee. Kontak met die gehoor gaan verlore as predikers mense informasie beleer en luister mooi, dit sluit aan wat Jakobus in die begin gesê het, en nie informasie beleef. En dis ook 'n vorm van intelligensie. Ouens wat films maak, Spielberg, Johan, hoe hulle dit regkry om jou hierdie in te trek in hierdie storie, met klank, hierdie walm, ek kan vandag nog nie herinner kry. Sit eerste in son op het ons so herinner gekyk, en sit ons allemaal so, toe kom een of ander, weet jy, die dag van my gesê so, wat is dit, my pina, van braadspaal of iets, kom jy van achteraf met die stoel, en kwaad, net op my perfecte stilte, harte klop, maar so, daar was 'n paar stukke geryte daar in son op gewees. Die boodskap gaan verlore, wanneer dit wat gepreek word, belangriker word as die hoe.
dan maak dit nie hoe swak die boodskap afgelewer word. Julle onthou vroeër jare is daar 2 predikers is, dan kies mense nou hulle bel. Nou doen die koekoemoer wat volgende preek op, doen mense mens wat. Gaan vir daai een wat lekker preek. Dan was daar mense wat in daai debat gesê het, jy gaan nie kerk toe om na die dominee te luister nie. God se woord. Weet julle wat het van hierdie argument gehoor? Moet jy net nou gewys het? Nee, wat? As jy net nou statistieke wys in navorsing, mense gaan nie meer kerk toe, gaan nie opstaan, as dit nie moet werk is nie. En dit bring my uit by 'n baie besonderse ou. Pierre het hom ook ontdek. Pierre, jy moet sy van is Frans, né? Charles Saunders, ons wil partyke sê Piers. Spurs. Ek weet nie kom sê hulle Spurs nie. Kyk net julle hoe lank terug. Kyk net hoe lank terug. Maar onthou net 1839 tot 1914 is dit redelik in die hoogvloei van die modernisme en die industriële revolusie. En dis is Amerikaners, né? Het hulle opgekom en het hulle begin om van hierdie modernistiese teorieë wat weet uit te daag om te sê, is dit regtig so suksesvol? Hier kom hy. Mense, hy het die vermoë gehad om nie net afleidings te maak nie, maar baie meer as dit. Hy het die tekste, het hy geïnternaliseer en dan het hy dit op 'n gesaghebende wyse vir sy gehoor deurgegee. En dit is die belangrike van hom, en aardig genoeg, hy word so baie aangehaal, ook in kwalitatiewe en kwantitatiewe navorsing. Hy het die vermoë gehad om albei in verteerbare wyse by sy gehoor uit te bring. Wonderlike ding van Kursus wat hy gesê het, ons kan nie die teorie weggooi. Maar onthou net, as jy sit in swat en jy doen eksegese, dis maar die eerste fase van kommunikasie. En dit noem hy, en julle kan gerus in die woord afskryf, dis die deduktiewe fase. En baie van ons prediking het nog nooit verder aanbeweeg as deduktief. En dit is as jy net jou eksegetiese feite, en dit lyk of jy slim is, en dat jy goed hard gewerk het, en jy is geleer. En dit is vir 'n baie lang ruk vir ons gehore gewerk. Maar Kursus het gekom en gesê, iets moet gebeur, en dan skep hy die nuwe woord abduktief. Ons moet van deduktief skuif na abduktief, en dis wat Pierre gesê het, ek het 'n preek gepreek Sondag, uit 'n goeie body gehad, maar die soul gehad. En as jy, dis beliggaming, dit is om jou feite te vat, en dit so te maak dat 'n kind dit kan verstaan. En die ou kan nie. En dan ons gaan net nou weer by abduktief uitkom, maar ek wil hê, julle moet 'n bietjie saam met ons gesels. By julle tafels draai na mekaar. Ek wil 'n bietjie hoor, wat sê julle is die verskil tussen informasie en kommunikasie? Moet ek mense van julle tafels naam gee dan, want dit lekker wees, moet ek ons tafels en sit er maar op tafel. En is die chocolade tafel. Hallo, jy iemand, jy gaan ons 'n bietjie terugvoer. Ons probeer hierdie tafel in die middel, en julle kan baie gesels. Kijk, kom ons dit opgeraak maak. Ons het net so 'n bietjie gepraat oor dat inligting, die informasiekant, is die feitelike, bietjie meer die objektiewe, die aanhalingstekens die dooie kant, terwyl kommunikasie die leergewende aspek is, maar nie net stop by die emosies, die storie van die inligting nie, maar ook so ver gaan as om die inligting te transformeer, sodat jy as receiver van die kommunikasie ding getransformeer word daardeur. Amper soos wat ons die evangelie sou verstaan, nie net as 'n feitelike boodskap wat die sinoptiese evangelie skrywers vir ons gee nie, maar inteendeel dit is hierdie kommunikasie van 'n boodskap wat jou in wese transformeer, dat jy nie kan teruggaan na die informasie dooie deelte nie, maar lewe vanuit hierdie kommunikasie
events wat met jou gebeur. Enige iemand anders vra, wie was meesterlik in die Nuwe Testament, wat sê nou? Met die verstelling van gelykenis. Johan, Effektiewe stories uit die alledaagse lewe waarmee mense kon assosieer met hulle getransformeer. wie was nog meesterlik na Jesus? Baie lank na hom. Paulus. Baie lank na hom. Johannes. Kom aan mense. Sien jy? Jan Spies. Jan Spies was skitterend. Daar is nog net so bietjie voor Jan Spies, hier in die jare 30, 40 van die vorige eeu. Es werde nicht wieder geschehen, dass andere Volk über uns herrschen sollen muss. Ja, heil. Mense, as ek dit op my campus doen, dan fire hulle my. Nee, kyk bietjie na Hitler. Ongelooflik. Wat het ons 'n goeie vriend Eugene gedoen? Eugene hy het nie 'n Hitler saluut gehad, hy het 'n halwe een gehad, nee. Eugene het die haarstyl gehad van Paul Creer, daai square cut. Mense, daar het iemand 'n meestersgraad gedoen oor Eugene ter Blanche en hoe hy die goede van Hitler toegepas het. Maar 'n pedagoog, hy het presies geweet hoe mense op te sweep. Okay, so Malema presies dieselfde. Mense, julle moet gaan kyk na die argumente. Dit maak nie sin nie. Enige ou wat daar sit weet, hierdie ou praat nonsens. Die feite maak nie sin nie. Maar wat? Die retoriek. Nee, dis wat die mense wil hoor. Dit is verskriklik belangrik. Daai feite maak net nie sin nie. So, maar nietemin. Dis Trump van wie jy gepraat. Sê jy? Trump van wie jy gepraat. Mense, Maar Malema maak ook die mense wat teen hom is bang. ja, hy maak mense wat teen hom is bang. En wat doen nie gehoor, as hulle weet, daar's 'n sekere groep wat nou bang word? Hulle hou daarvan. Lekker. Dis hoogtyd dat iemand julle vertel wat aangaan. Mense, dis belangrik hoor. Wie het vir Johan, wie het vir ons gesê, dit was nie lank gelede, was jy het vir my gesê, wanneer laas was jy by 'n politieke vergadering? Ons gaan nie meer politieke vergaderings doen nie. Jakobus, okay, jy's 'n uitsondering. Ja, Afrikaners gaan nie meer. Mense, waar is ons? Ons is nêrens nie, hoor. Pierre, ek wil vir ons gehoor vra. Julle hoef nie nou groepies te praat. Wat is die preek wat jy die verste terug in jou verlede kan onthou? Of iets daarvan en hoekom? Ek kan 'n preek onthou, feitelik woord vir woord van Dominee Dana Minnaar, so omtrent 40 jaar gelede, waar hy vertel het van die vervulling van die Heilige Gees en waar hy beskrywing gehad het daarvan. Hy het gesê jou lewe is soos 'n emmer vol klippe. Die sonde is die klippe. Ek gaan nou so 'n rede val. Wat is hierdie? Jou lewe is soos 'n kom my. Mooi. En dit sê, maar wanneer die Heilige Gees in jou kom, dan word jou emmer vol. Maar daar's steeds klippe en dit keer dat die Heilige Gees werklik tot sy volle reg kan kom in jou lewe, totdat jy begin om die klippe uit te gooi, maar die emmer bly vol van die Heilige Gees. Sien, nog 'n voorbeeld. Ek kan omtrent geen preek onthou nie, maar al wat ek kan onthou is, ek was net baie min kere, maar die kere wat ek kan onthou, enigiets van wat ek beleef het in 'n gemeente, was dit oor hoe ek gevoel het. Nie so seer oor die boodskap of die kennis wat ek weggedraai het, niks nie. Dit was 'n gevoel, en daai gevoel was gewoonlik die ervaring van God. Dit nie eens gegaan oor wat die dominee gesê het nie,
Hy of sy kon enigiets gepreek het. Ek het weggestap met daardie gevoel. Nog iemand? Ja? Mense, daar moet preke wees wat uitstaan. Daar's een preek, ten minste in jou lewe wat uitstaan. Kan ek net vra, wanneer het jy daai gevoel gekry? Ja, ek was op skool. Was dit gewyd? Was dit stil? Was dit... Ja, partykeer was dit 'n gewyde oomblik, maar ek dink dis omdat my spiritualiteit is ook meditatiewe spiritualiteit, maar ek was te jonk om dit te sê. So was waarskynlik 'n gevoel wat my spiritualiteit aangeraak het. Maar dit is ook om hulle op ons geleer het dat jou gemeente onthou nie soseer die kennis wat jy preek nie, hulle onthou hulle gevoel het in die diens. Okay. En dit kom deur die narratiewe of miskien 'n storie vertel wat my aangeraak het of 'n oomblik geskep met kersse en musiek wat my aangeraak het. Ek kan nou nie spesifiek onthou nie, maar ek kan onthou dit het baie meer gegaan oor die aanraking met my hart en wat ek daarmee kan doen buite as wat dit was dat kennis my kon verryk sodat ek vir mense kan gaan vertel wat ek geleer het. Okay. So vir jou nê, en daar's niks fout daarmee. Het dit nie oor woorde gegaan nie, maar oor sekere dinge wat noem hulle dit metalinguisties. Simbole, kersse, al daai goed het jou aangespreek. Daar's nie fout daarmee nie. Okay. Right, daar is ons. Ek het nou 'n bietjie laat bygekom, maar ek kan tog saam praat. Ek onthou die predikant baie keer gehuil op die kansel. Wat dan nou veronderstel is om 'n lekker emosionele oomblik te wees, maar meer van 'n rede my nie vreeslik aangespreek. Die sakdoek uit en dan vreeslik dramaties en so. Maar aan die ander kant was daar by die skool eendag 'n ou wat 'n demonstrasie gegee het. Soek allereers die koninkryk van God, het hy 'n klomp goeders in sy arms probeer hou vas, 'n rugbybal en boeke en klere en klomp goeders, en alleen kon hy dit nie doen nie. En toe hy iemand anders se hand hou vas en iemand kry wat dit vir hom oppak, toe is al genoeg om alles te kan balanseer. So eenvoudige deeltjie, maar wat nou bygebly het, wat ernstig vasgesteek. Mooi woorde wat ons hierso hoor, 'n emmer met klippe. Wat is hierdie beeld? Hoe sy kompleks of is hy? Eenvoudig. Dat jy goed waarmee mense kan assosieer, hè? My probleem is ek onthou baie keer die beelde en nie die... Maar dit is seker nie die probleem nie, dit is seker die probleem. Maar dan eindig ek dit klomp goed in my Bybel op, wat ek nie weet wat dit vandaan kom. Onthou ek iemand het gepreek 'n keer daaroor, want dan sit ek met 'n leefvierinkie boks en ek denk, hoe kom ek die leefvierinkie? Ek wil net sê, dit is van die kritiek, nee, en wat uit die geskiedenis uitkom, is dat mense kan mense emosioneel opsweep. En daar is baie van hierdie goed wat vandag bestaan, nee. Daarom moet julle mooi luister hoekom ons hierdie ou bring, Charles Onbestus. Jy het nog steeds jou detektief. En elke goeie metafoor het nog steeds 'n vertolking nodig, nee. Waar kom die woord hermeneutiek vandaan? Kom van die Griekse, wat is sy naam? Hermes. Want tussen die wêreld van die gode en die mens kom staan om te vertolk. Ons het nog altyd 'n vertolking nodig. Maar ek dink in die wêreld waar ons is, onthou mense is nog steeds agter 'n stukkie intelligensie aan. En daar is nog steeds goed soos gesag en daar is en mense geniet goed wat logies is en sin maak, maar die manier, onthou die wat, ons kan nie in die wat nie, maar die hoe, nee, en 'n mens moet versigtig wees, en jy gaan op foute maak. En ek dink dit is deel van die lekkers van 'n preektaakgroep, is ons werk saam daaraan en ons poleer en ons stuur en ons het 'n ding wat werk. Maar 'n mens kan te emosioneel raak. Jy kan te veel gehoor georiënteerd raak en nêrens sal ons sê daar's baie groot probleme met 'n nuwe neiging om eintlik van jou prediking 'n tipe teater ding te maak. En jou gemeente word toeskouers daarvan. Dis fyn goed hierdie, nee, dit is hoekom daar opleiding is. Ek wil hê julle moet gaan kyk op YouTube. Ek wil amper sê abduktiewe preke. That went wrong. Julle gaan baie lag. Regtig, ek het 100
Maar as jy nou wat hulle boodskaps klim en voet in die ding wat om van die verhoog af en dit is nie daar dat ek en jy moet lag nie. Jy moet altyd op 'n mate van respek vir jou gehoor hê as jy met hulle interaktief gaan. Daar was 'n ou gewees met 'n golfbal tussen sy hoor ingeslaan het. Want toe was dit een van die plastiek balletjies en 'n paar tannies het daar aanvalle amper. Dan het hy weer die mense gegooi met eiers, maar dit was daardie tyd gekoop. Het hulle uitgevang. Jy weet, en dan het vissing oopgesny. Dit is 'n goeie preek, want dit is soos ons woorde is, sê Jakobus, né? Ja. Nou, hoe kry ek hierdie klomp vere weer terug? Wag, dit 'n klomp mense moet dokter toe gaan wat allergies was vir die vere. Goed, wat is dat? Maar julle as daar mense is wat nogal weet om respekvol met jou gehoor te werk te gaan, dan is dit ons. Ek weet nie soseer van die hervorming, maar ons is nogal nie sleg al nie. Ons maak klaar, ons het op net so 1/2 uur oor. Ek hou baie van dit wat jy gesê het, wat jy onthou, daai van die, jy weet, soek allereers die koninkryk van God, en jy kan jou hande vol maak met klomp goed, en jy het dit nie, dan kry jy 'n maat, sê nou maar, dit symboliseer God, dan kan jy dit ewe skielik doen, maar dis skitterend, mense, en daai preke, wat hy ook gesê het, daai beeld word die langste onthou. Regtig, dit of dit reg is of verkeerd, kan ek my nie oor uitlaat nie, maar dit is hoe mense se geheue werk. Jy onthou die beeld baie langer as jy. Hoor jy te herinner aan die inhoud. So, ons sal later praat, hoe weet jy dit miskien verkeerd. Goed, ons gaan nou die kommunikasie kunde doen. Dit is seker een van die interessantste dissiplines waar ek my in begewe het, en ek het woorde ontdek dat ek wil hê julle moet weet. Neokortex. Ek weet nie, van julle het seker sielkunde gehad en bietjie verder gegaan as ek. Neokortex is sintuie en neurosinkronisasie. En die ouens wat goed is in politieke toesprake en ook verkoopbemarking, is ouens wat hierdie goed studeer en oefen. Nou, ons het 'n klomp neurokortekste in ons brein. En hoe vinniger jy die ding wat 'n neurokorteks die vinnigste infiltreer, ons het dit vir julle gewys met die radietjie, is woord wat jou beeld, wat jy laat sien, hoe meer jy die sintuie in die brand wakker maak, opwek, hoe vinniger kom jy by jou doelwit uit. En die langste pad om te vat, is om nou mense dood te gooi met Pierre se kraak wat so groot was en die potgietus wat van Andries Pretoria afkom en die droogte en dit. Wie wat gebeur in daai retoriek? Jy skakel mense se neurosensors af. Nou is ek gereed om gesteenig te word. Vanaand by die braaivleisvuur kan ons maar daaroor verder debatteer. Ons formuliere en uit die handboek van die Eredienste, en ons kom by 'n nagmaal nadat ons gepreek het, en dan raak ek daai formulier deur, is jou gehoor kapot. En ek beloof julle, daar's nie 'n teksvers daar. Daar's nie 'n formulier gelees by Moses of Abraham se roeping, of een van Jesus se, weet jy, blinde ou, waarvan ons net eers gou deur hierdie pedagogiese oefening gaan. Pierre, by die NWU, het navorsing gedoen oor op watter vlak is ons formuliere geskryf, en ek gaan nou R200 gee. Ons formuliere is geskryf op watter akademiese vlak? Wie wil raai? Meesters, ja. En die hele probleem in 'n erediens, en nog meer by die hervormers as by julle, teen die tyd wat die preek aanbreek, is daar's 4 narratiewe al. Jy het 'n narratief van vryspraak, van sonde in Egipte, en jy gaan aan en aan. Ja, een van daai elemente is 'n narratief. As jy 'n film moet gaan kyk wat jou tref, dan is die narratief eenvoudig. En dit is wat die oormate van modernistiese retoriek kom doen het. Hy is absoluut manies oor onderrig. Elke faset wat jy moet doen, terwyl die simboliek
Jesus het aan die tafel gesit en hy's brood en wyn. Koos breek. Ek het nou eendag laat ons sulke groot brode maak, want ek weet nie of die Japans was om in sulke blokkies gesny het. Kom ons breek vir 'n slag hierdie groot brode. Kom ons eet die ding, ons voel hom, multisensories. Maar die NGB, die oor die nagmaal beskryf dit jy so multisensories. Die Nederlandse geloofsbelijdenis. Ja, dit kan wees. Nee, maar die hele formulier as jy hom in hele breek door, al die goed. Maar die hele ding is ons hele erediens en 'n mooi liturgie. En ek dink nie ons het die mooiste liturgie nie. Ons het 'n geweldige swaar pedagogiese liturgie met te veel narratiewe wat mense se neurokortekse afskakel. Hulle het in daai navorsing by die NWU hulle gesê mense moet vertel waaraan dink hulle. Waarom jy al gedink. Rebekkies. Sevens rugby wat ons verloor het. Ons het eerlik dit gesê. In ons retoriek met God is dialogies. Is nie monologies nie. God het nog nooit 'n monoloog. En ons mag reflekteer. En daar's nie 'n voorskrif vir reflektering. Daar's eerder bepaalde teologiese riglyne. Solank jy kreatiwiteit sekondêr is. Ons goed wat ons doen is sekondêre kreatiwiteit. En ons neem nie God se woord oor en laat sit dit in die agtergrond. Daar's regtig ouens wat die teks en die eksegese kom 16de. Maar ek in my persoonlikheid en wie sy maat van jou gesê dis aangekla van narrery. Narrery. Wie Stefan is? Ja, los vervang, dit is 'n dierbare. Ja, maar is aangekla van narrery. Ja, dis hartseer. En definitief het hy dit nie gedoen nie, maar ek sê net, daar is ouens wat nar word, nee, maar ons het neurokortekse wat die Here vir ons gegee het. Wonderlike goed, wat self die storie vat. Nou, neurosinkronisasie is wanneer jy 'n storie so goed vertel, dat Pieter se brein met myne kan begin resoneer. Dis wat gebeur het hierso, met Frana. Hy gebruik die beelde wat jy het al reeds bekende assosiasies mee. Jy proe en jy sluk. Hy kon nog gesê het, hoe Sessie die ding, en die beentjies wat jy so uittrek, hy kon nog 'n bietjie geborduur het, en dan het almal nie geweet ek mag nie. Jy mag nie beentjies gesê het, jy mag nie meer 'n bietjie gesê het, maar jy het so goed gedoen. Maar dan vind hierdie neurosinkronisasie plaas. En dit is wonderlike tegnieke. Gaan kyk op YouTube na hierdie ou se 15 minute toesprake op 'n YouTube kanaal wat bekend staan as TEDx. Wie dit al ontdek, TEDx is fantasties goed. Julian Treasure. Hy sê, 'n goeie retoriek. Jy voor mense staan, huil. Kom, wie van julle het Engelse agtergrond? Macbeth. Dis mos 'n baie beleefde manier van groet. Huil. Johan, ek het Duitse agtergrond, huil. Pierre. Sy akroniem huil staan vir honesty, authenticity, integrity, love. Love, Pierre het daaroor gepraat en Pierre gaan dit net nou afsluit. Hy het 'n mannerisme in ons opleiding wat altyd sê, mense mik vir die, al het jy hoeveel diep kennis, eksegetiese kennis selfs van die afkriede maak die saak nie, maar jy mik vir die, hy sal nou vir ons sê wat dit is. Be clear en stryd. Waarom ons nou is, soek honesty, authenticity, be yourself. Integrity, be your word. En hierdie nou eerst van love. Wish them well. Julle moet die erediens uit te stap en te voel. Miskien is dit wat met jou gebeur het. Het jy liefde met my gebeur? Het jy iets met my gebeur? Ek kan nie. Jy het in elk geval teen Dinsdag, het jy 75% van 'n lang monologiese retoriek is weg met die brein. So is nie so gemaak nie. Die mense brein is nie so gemaak nie. Wish them well. En onthou, jy is 'n prediker nie net op een Sondag. Jy het jare
bietjie. Dis hoekom ek van die meeste ouens se preke fantastiese eksegese struktuur, taal kry, foutloos. Ek kan 20 preke daar vir jou uithaal, net so. Pierre, jy sê altyd, ouens, mik vir die Hart. Hart. Wat sê teoloog? Ek wil wie van julle het al gehoor van Lens Sweet? Julle sê op die seminar op Bybel. Wie het sy boek gelees? Kiewing Blood. Kry hom. Hy is selfs op die internet en by e-boeke as jy nie dus anders kan kry nie. Pierre het hom nou gaan luister. Hy is nie 'n leer nie, nie 'n praktiese teologie nie. En juist dit, dink ek raps ons almal oor die vingers, dat 'n ou uit 'n ander vakgebied moes kom om te sê, ouens, ons homiletieek het sy rakleefheid verloor. En hy is, in Pierre sal dit beaam, skitterend in terme van kontekstualisering, om te verstaan wat het hierdie afgelope 20 jaar geleer. Nou, Lens skep nuwe woorde, en hier is die ding, narrafories, is 'n kombinasie tussen narratief en metafories. En dit kom uit die digitale wêreld. Dit wat jy in jou selfoon het, is onmiddellik 'n storie, al is hy kort, al is dit 'n kitstorie, maar hy het altyd 'n prentjie by. Daai twee goed in goeie retoriek, narrafories, storie met 'n prentjie. Weer terug by Jesus. Altyd 'n storie met 'n prentjie. Jy sien 'n splinter, 'n bal, daar's 'n verlore seun, as 'n muntstuk wat weggeraak het. Daar's 'n lamp, 'n lantern. Christologies en praktiese teologie is nie dieselfde nie. Dis die styl van Jesus. Pierre het net daarvoor goed gesê, ons het hom nie kans gekry nie, ons het hom meer by die voete van mense gekry as by hulle koppe. Informeel, interaktief, so informeel. Lukas Evangelie praat van 10 keer wat Jesus eet. En saam met sy ete kom hierdie wonderlike boodskap. En interaktief, eenvoudig, informeel. Beeldryk, sy stories, beeldryk. En dan, wat teoloog sê, veral iemand met die naam van Lötter, is, as jy hierdie ding nou, teonome wisselwerking, dit is die balans tussen God se woord, die balans tussen goeie retoriek en die balans tussen Jesus as voorbeeld, wat ons probeer navolg. Dit is 'n driehoek. As jy daai balans hou, die teonome wisselwerking, dan is jou refleksie in terme van sekondêre dialoog en kreatiwiteit rein en vry. En kan enigiemand jou kom aanvat, want ek het eksegese gedoen. Ek dink ek kan vir iemand sê, oortuig my, Jesus het dit nie so gedoen nie. As ek iewers 'n fout gemaak het, vat my dan aandaal, maar dit is 'n baie verantwoordelike manier om vandag kreatief multisensories te gaan, is met van Lötter se teonome wisselwerking. Dit is dan uit die monde van die teoloog. Jy kan, dit is tussen, dit is tussen God se woord en jouself en jou konteks. Kom ons hou hom so eenvoudig. God se woord, jouself as hermeneer, en dan ook jou internalisering, om hom by jou konteks uit te kry. 'n Nuwe storie. Jy kan, kyk, 'n metafoor het 'n motief, en dit is verskriklik belangrik om in eksegese daai motief op te tel. Want jy moet ook nie die motief van die ou wegvat nie, maar jy 'n metafoor kan baie dinge wees. So miskien was dit 'n lamp of 'n vis, en jy kan hom vat na tieners toe as 'n selfoon, solank die motief dieselfde bly. Maar dit is hoe jy daarmee mag werk met metafore. Hy's lewendig.
Hy's plooibaar. Die motief is al, maar dis die verantwoordelike ding in die nommer wisselwerking is, dat jy die motief altyd behou, maar jy kan aan die beeld van jy skaap. Sielkundiges. Daar was 'n vrou met die naam van Siegelman, wat begin eksperimente doen het om pasiënte stories te vertel. Stories met 'n positiewe uitkoms. Raai wat het gebeur? Hulle? Vinniger gesond geword die het nie die storie gehoor. Kragtige goed wat dit is. Gevaarlike goed. Julle ouens kan met ons breine smokkel en hulle het seker al. Hierdie ouens wat suggestiologie studeer en die kuns van oorreding. Ja, dit is ons al baie uitgeval. Maar ons word gebombardeer, nee, met dit. Maar ek sê vir julle môre wys in die Bybel hoe goed opgelei ouens in die Ou Testament, spesifiek in die deuteronomistiese geskiedenis by Samuel, in die kuns van oorreding, soos wat jy in jou lewe nie gesien het. En dit sê net vir my, dat in die tyd toe daar nie so 'n sterk rasionele, kognitiewe, pedagogiese onderrig was nie, was hierdie ouens meesters. Absolute meesters. En hulle moes dit wees, né? Dan, wat sê die lidmaat? Ek het 'n jaar lank navorsing gedoen in 36 verskillende denominasies, party in die platteland, party in die stede, party charismaties, party erg-konservatief. Dit is verskriftelik deur die universiteit moet dit wees, en daarna word dit deur die departement van statistieke verwerk. Wat sê die lidmaat op grond van 'n vraelys? Hoe voel hulle oor sekere verskillende style van prediking? En dit is 'n openbaring, want baie van ons wat vandag hier sit, het 'n weerstand selfs in 'n plattelandse gemeente om hiermee te begin. Om terug te gaan na 'n retoriek toe, waar jy interaksie het. Vra. Die oomblik as jy die kinderpreek het, dan vra jy vir hulle vrae. Kinders, nou wat het ons hier? En wat het julle gedoen? En hoe was dit by die skool, né? En Pierre, hoeveel van daai mense stap uit na kinderpreek en sê wat sê hulle altyd, mense, van na kinderpreek? Kom aan. Vandag het ek, wat dit is nou? Ja, maar wat sê hulle nog? Dominee, jy moet altyd so preek. Vertel vir ons van Len Sweet se storie. Ja, kyk, ek het verlede maandag was ek by Len Sweet en Len Sweet, hy is hierdie formidabele prediker en hy het 'n gemeente en nou het hy altyd hierdie kinderdienste, so kinderdeel voor sy regte erediens nou begin. Hy is 25 jaar oud, hy het al reeds 'n doktorsgraad, maar hy besluit, en hy skryf hierdie meesterstukke vir preke, literêre meesterstukke, maar nou het hy altyd hierdie kinderdeel. En elke keer by tee, dan kom die groot mense na hom toe. Dan praat hulle nie oor sy preek nie, hulle praat oor die kinderdeel. En Len Sweet besluit, nee. Ja, kyk, hy daarom nou nie 'n kinderkerk nie, hy gaan ophou met hierdie goed. Toe, naderhand het hy net 200 lidmate hoor, want daar's niks meer vir hulle nie. Begin hy weer met hierdie kinderpreke. Die einde van die 2de jaar daarna het hy 2000 lidmate. Net omdat hy eenvoudig die kinders op 'n manier aangespreek het, die groot mense het daarvan gehou. Mense, hoekom moet ons aanhoudend aan hierdie goed herinner word? Ek weet nie. Hoekom het ons dit vergeet? Waar het ons dit verloor? Hy sê hy's eendag in New York, is hy in 'n kerk. En dit het toevallig Sondag met my ook gebeur. En daar's 'n kind wat skreeu. En mense kom ons nou agter, die ander lidmate is ook ongemaklik en hulle kyk vir die kind en alles. En die predikant sê, either the child must leave or I must leave. We cannot both be in this service. En
dis koud in New York. En Len Sweet sê, hy sien, hoe trek die ma en pa hulle klere aan, hulle serpe, jasse, alles. En hoe vat hulle daai kind en gaan hulle uit. En toe hy hulle rugge sien, toe weet hy, hulle gaan nie weer kerk toe kom nie. Hy sê, en toe besluit Len Sweet, hy besluit net daar, hy sal nooit kla oor 'n kind in sy erediens nie. Hy sê, jy weet, hy sê Jesus loves the noises. So mense, dit was maar net ongelooflik, maar dalk, en dis die hele ding, dalk moet ons weer op die vlak van kinders kom, en met groot mense op 'n vlak praat, wat baie, baie bevatlik is vir hulle. Ons is besig om 'n boek te skryf oor multisensoriese prediking, en julle is nog nie saam met hierdie ou te doen. Maar jy sê nie die hele tyd vir my, mik vir standaard 4. Standaard 4. En ek weet, dit is wetenskaplik bewys, dit werk. Dit werk. Nou julle, kom ons kyk na ons lidmate. Ons het lidmate gevra oor verskillende goed, en ons het uiteindelik gekom by multisensoriese prediking, die narratief, voel hulle daaroor. Is julle gereed vir hierdie skok? Dis in 36 verskillende denominasies, reg deur die land, platteland en stad. Die skuif, die wig tussen platteland en stad, verskriklik gekrap, as gevolg van die globalisering van digitale kommunikasie. Die platteland sê agter nie. Ek dink inteendeel, die platteland moet baie meer en vinniger kreatief dink om by sekere uit te kom. Ons is nou besig om al meer in 'n kerk te trap, om te oorleef. Byvoorbeeld, en ander ouens in groot stede het nie luukse nie. Ons doen nou, verlede jaar doen ons 'n werkswinkel in 'n groot gemeente in Johannesburg. En na die tyd kom een van die predikante na my toe. Hy sê, ons het 6 eredienste op 'n Sondag. En jy kan kies. Daai doen nie, daai styl, hierdie is meer formeel, daar's informeel. Hy sê, ons het van ons kerk 'n mall gemaak. 'n Restaurant, spyskamer, jy kan kies. Hy sê, maar wat doen julle in die platteland? Sê, ons spreek almal aan in die erediens. Ons het nie daar luukse nie. Hy sê, is onmoontlik. Hy sê, nou kom vrede voor toe. Hy sê, wys. Spreek almal aan. Want as jy vir die raad mik, tref jy aan. As jy eenvoudig is, en dit is ons Christologie, Jakobus, is Jesus se styl. Eenvoudig, goed waarmee kan jy assosieer, interaktief, kort. Hoe korter, hoe beter is. Een van die goed, Pierre het nou gesê, die Rooms-Katholieke preek, 14 minute. Hulle word er gewoon redelijk ingedrol. 14 minute, nee. Rooms-Katholieke preek, is lengte. Alright, hier kom hy. Tadaa. Dis die era van die digitaal, van multisensories, van prentjies, van kind tot ouma. Wat Angry Birds speel. 73% staan voor ons vandag en sê, doe asseblief. Johan, daai mense wat voor jou staan, hulle is soos ons, nee? Hulle is moeg. Hulle werk verskriklik hard. Hulle breine is moeg. Hulle kinders, nee? Hier sit ons nou vandag. Wie van julle kinders is in die buiteland? Also, elke liewe keer vra ons hierdie vraag, mense. Verstaan julle, hulle het allerhande probleme, daar's hartseer, jy weet. Ek wil graag weer my kinders sien, so vinnig as moontlik. En dis die hele ding. Hy wil nie na 'n lang monoloog luister, iets wat jy preek oor die ondeurgrondelike erbarming en jy weet, al daai tipe van dinge. Sorry, hy verstaan dit nie eers. Hy wil dit nie hoor, sy brein is moeg. Hulle is reg vir hierdie goede, regtig mense. Weet julle, hulle het nou navorsing gedoen, Suid-Afrika se 2 slegste emosies. Ons het baie goeie emosies, Springbok en 'n wen, wêreldbeker, wonderlike emosie, nee. Ja. Wat dink julle is Suid-Afrikaners se 2 rooi lig emosies? Die meeste van ons almal aanlyn. Hy aggressie. En die ander? Hartseer. Aggressie en hartseer. Goed.
People will still attend church services regardless of how poor the preaching is. 50,7% disagree. So julle waarheen het ons begin gaan. Formal preaching, example explaining text with points and facts captures audiences the most, en 40,12% agree. Illustrating stories will make preaching more effective, 72,4%. Traditional liturgy, commandments, confession of guilt and faith every Sunday is still effective, 45,5%. Waarom ons aan? Dit bring ons by die volgende, kreatiwiteitsleer. Wat dink julle is 'n mens van 45 in die westerse wêreld, wat het van sy kreatiwiteit waarmee God hom laat gebore word op hierdie planeet, wat veel van dat het oorgebly op die ouderdom 45? Amper 4%. Weet julle hoe kreatief is 'n babietjie wat gebore is hulle is eintlik blind, maar kan die ma se bors bereik om sy kos te kry. En om een of ander rede, gaan ons in hierdie wêreld in wat ons die brein kondisioneer. Ons het hierdie wonderlike geheel brein en hierdie neokortekse gekry, maar ons oefen dit nie. En ons verloor ons kreatiwiteit. En nou is daar 'n vraag, maar hoorie, as ons na hierdie goed toe gaan, stories, beelde, metafore, ek het nie kreatiwiteit nie, julle laat lekker deel om jou wat het nou snaak. Ja, Johan, los hulle. Jy wens kan op 'n partytjie lekker wag in die kerk. Ek het julle hierdie ene net vertel, terwyl julle nou so lag. Nou vertel iemand een keer vir my, hulle is so 4 sissies en 'n ma, en ma is 'n groot vrou. En is die era van die hoed. En hulle sit redelik voor in die kerk, en die een elboog kap die ander en sê, ma se sakkie. Ma se sakkie, hier kom sakkie. En hulle kyk nie deel nie, maar hulle hoor, nou begin hulle so kyk. Sy die hoedjie gehad met die gas. Sien julle, ek het nie my sin voltooi nie. Hier het nou presies wat ek gepraat het, neurokappeling plaasgevind. Nog voor ek kon sê wat het gebeur, het julle al die prentjie gesien. Julle sien, dis uitstekende retoriek. Maar sê hulle lag na en so, dat die bank se skroewe in die sement begin losruik. En dis die lag na binne toe. Jy kan hom ons nou nie uit jou stelsel uitkry. En net toe hulle nou ophou, en hulle het nou al staptoeke in hulle monde gedruk, en die neus en alles, die begin maar weer so griffel en hy sy lyf verruk so, en alles die so saggies sê, hoop piepie. Nou moet jy weet, wat se chaos is dit? Goed, die vraag wat baie ons vra, kan kreatiwiteit aangeleer word? En ons weet, daar is goed soos 'n gawe, party ons is meer kreatief as ander, dit is so. Wat sê julle? Kan kreatiwiteit aangeleer word? Ja. Goed, julle sê ja. Hoekom? Want kreatiwiteit, jou brein doen het. Daar's 'n kunstenaar, Betty Edwards, en daar was 'n ander een Engelman, wat sê ek kan jou presies leer om te skilder soos ek. En ons net ons breine gebruik, maar Johan sal wees vir my baie mooi. Eintlik het dit begin by een van ons groot beeldhouers. Ek weet nooit of dit Leonardo was en of dit Michelangelo. Wie die beelde gebou het? Angelo, dink ek. Toe kap by die Dawid standbeeld. Besig, en ou staan daar by hom en sê, "Jo, kry dit reg." Dis maklik, maar dan vat net alles weg, net soos Dawid lyk. Dit is dans. Dis soos die klippe in die hemel. Maar wat Johan sal lees het my baie beïndruk. Kreatiwiteit is eintlik om die ou bekende goed op 'n nuwe manier te raakskry. En as 'n hele paar ouens wat sê, ons hoef nie uit nul uit
en niks, iets niets te gaan skep. Dis reeds daar. Ons kreatiwiteit is om die goed op 'n ander manier te rangskik vir jou en aan te pas vir jou konteks. En dan 'n belangrike ding, en dit sal ons baie lank oor moet gesels, en kreatiwiteit word so gespel met 'n naam. En julle, hoekom is ons as leraars so oorbenut, so oorbesig? En iewers sal ons gemeentes moet oplei, en ons kerkrade moet oplei. Hoekom is die leraar nie, mag hy ook meer tyd hê en langer tyd aan hierdie belangrike ding spandeer? En julle daai vraelys gesien, mense kom nie meer noodwendig net omdat daar God se woord is. Dis maar 50%. En hier lê nog baie die kuns van retoriek oor vorentoe op die ding aanbetref. Julle, die meeste van die Pierre dit eerlik gesê. En hy doen wat Julian Treasure sê. Hy is nou authentic. Hy is eerlik. En ek het op 'n manier begin om sekere goed te laat gaan. Want ek kan nie afwyk van 'n bepaalde soort retoriek en die tyd. Waar die gemiddelde erediens bywoning omtrent 33% is ons in gemiddeld 50%. Dan kry ons nie veel hoor en baie keer 'n bietjie meer, maar dit wys jou net. En eventueel het my kerkraad gesien, ek kan nie meer van my verwag, ek moet by elke bultpunt kerk wees en elke pannenkoek. Want dit laat mense opstaan en dat kinders kerk toe kom. Want dit werk. En ek het agtergekom al met my maats en alles, die ouens wat nie goed preek nie, maar is fantasties met mense en fantasties met huisbesoek, né? En op 'n manier kom hulle met woord. En aan die ander kant het jy ouens wat ure insit in kreatiwiteit, en dan moet ook pas op dat jy nie 'n kluisenaar word nie, maar op 'n manier kom hulle daar op woord weg. So ek dink daar's nog so 'n bietjie diversiteit wat ons bedienings aanbetref, waar ons mense op twee verskillende kante so 'n bietjie kan gelukkig hou. Pierre wil iets sê. Twee goede. Ek onthou so 20 jaar gelede, juist toe my kinders klein was, het ons nogal redelike baie navorsing gedoen oor kreatiwiteit en daar het verskeie eienaardige goed uitgekom. Op daai stadium was die Afrikaner nie baie kreatief nie. Hy moes nie gewees het nie, want ons het gewoonlik werke gekry in die staatsdiens, spoorweg, myne, al daai goed. Dis nou 'n ander storie. Afrikaners is ongelooflik kreatief. Hulle sorg nou op 'n manier vir hulle self, hulle is entrepreneurs, alles. Maar op 'n skaal van, ek dink 10, het 'n Afrikaner hierso by 2 op kreatiwiteit gemeet. Daar's ander landsburgers wat net 0 gemeet het. Hulle wou nie dink nie, hulle verwag dinge moet vir hulle gedoen word. Dan Ek hoor nou wat 'n landsburgers dit is. Ek weet nie presies nie. En hier kom die ding, okay? Toe het hulle gekyk, byvoorbeeld, eienaardig genoeg, Japaneese en Duitsers is nie so kreatief nie. Japaneese en Duitsers het Amerikaners ingevoer na hulle universiteite toe om vir hulle nuwe produkte te ontwerp. En dis, oor die algemeen is dit 'n probleem met die Europeërs. Hulle kan iets vervolmaak, maar hulle kan nie noodwendig nuut dink nie. En dit is die rede hoekom die Duitse universiteite van daai mense nogal gebruik het. En toe het hulle agtergekom ook, kreatiwiteit is iets wat aangeleer kan word. Dis verskriklik belangrik. Ek gaan nou nog 2 goede doen. Jakobus, waar het ons geweldig baie werk gedoen? Waar het ons baie gesit en werk en idees uitgeruil? Sê weer? In koffiewinkels. Mense, wees rustig, wees kalm, gaan drink koffie saam met kreatiewe mense, praat met hulle. Ek het 3 studente, Jakobus sal nou presies weet van wie ek praat.
Die een is geweldig intelligent, baie hoë IQ. Hy is vandag 'n gereformeerde predikant daar ergens in Rustenburg. Die ander een is intelligent en hy kan hard werk. Hy is vandag 'n professor daar by ons. En die ander een is intelligent, maar hy het 'n kreatiewe brein. Raai watter een van daai drie hardloop heel voor? Die een met die kreatiewe brein. Hy is die lead singer van daai orkes popband Monarch. Ek het nog in my lewe, behalwe Jakobus en hy hardloop so hand aan hand, het ek min ouens gesien wat meer kreatief is as hy. Mense, jou brein is daar, jy het die pakket. Hoekom gebruik jy dit nie? Regtig, en dit is wat my elke keer beïndruk, en nog steeds vandag, van mense wat kan kreatief wees, wat kan dink, wat kan probleme oplos. En ek dink ons het dit. Ek dink ons het dit, hoor. Dankie. Ons sluit af, daai Eredienste roep. Ons is klaar met 3 sessies al vir vandag. Ek sê vir julle dankie vir julle lekker gehoor. Eet my sjokolade op en al sulke dinge. Ons gaan nou so stelselmatig meer prakties gaan en ons gaan op hierdie dat julle 'n tipe multisensoriese preek ook in julle groepe gaan julle voorberei. Laat 'n bietjie die aap en die mou uit. En hierdie is nou die volgende. Is 'n model, né? Is daar 'n nuwe model, 'n nuwe vorm van expository preaching? Ja, is. En ons gaan lekker daaraan werk in die volgende dag of 2. Dit is 5:30 oor na ons organiseerders toe vir ons afkondigings en afsluiting. Ek sê vir julle baie dankie vir vandag, ons baie lekker.